Goeiemiddag. Dis nog 28 Februarie 2026 en ek is Morné Botha, die nuuskorrespondent vir Koepel Nuus hier regstreeks uit Amerika uit. Rapporteer vanmiddag hier net noord van Nashville. Dis nou bevestig, Ayatollah Khomeini is dood. Hulle het hom uitgehaal met een van die strikes. So die Iran Supreme Leader is nie meer daar nie. So ook sal hulle voortgaan om die res van die Iran se leierskap te teiken en ons sal sekerlik in die volgende paar dae en ure nog inligting kry oor nog Iranese leiers wat geteiken en gedood is in aanvalle. Maar dit is nou bevestig deur baie agentskappe reeds en deur military intelligence dat Ayatollah Khomeini is dood op die oomblik. Hy bestaan nie meer nie. So ons sal nou sien hoe dit loop in die volgende paar dae in. Die strikes gaan steeds voort. Daar is nog steeds vliegtuie en missiele wat in Iran ingaan en strikes doen. Hulle is op die oomblik besig om redelike air superiority oor Iran te hê. So hulle vlieg redelik met vrye wil in Iran rond en begin strikes doen. So die lugafweerstelsels van Iran het gefail, soos laas keer 'n paar maande terug met die ander operasie wat daar was. Iran is besig om te retaliate. Hulle het net so pas so binne die laaste uur het hulle drone in een van die woonstelgeboue ingevlieg daar in een van die Arabiese lande, nie in Israel in nie. So hulle is besig om indiskriminerend op siviele populasies te skiet, veral in ander lande, Qatar en Dubai en daai omgewings. Maar die meeste op die oomblik, soos gewoonlik, word die meeste van hulle missiele en drones afgeskiet. Sodra ek weer meer inligting het, dan sal ek dit vir julle uitbring. Maar die nuus, hoofnuus vir nou, Ayatollah Khomeini, hy is nie meer daar nie. Hy is nou by sy maker. Baie dankie. Dit is Morné Botha, nuuskorrespondent vir Koepel TV hier uit Nashville uit. Baie dankie.